Wat word van kinders wat aan terminale siektestoestande ly of chronische medische zorg nodig het, vooral als hulle dit nie kan bekostig nie? Die Sunflower House in Bloemfontein is een inspirerende onderneming wat onder andere een tuiste vir sulke kinders bied en ook onbaatzuchtige zorg verskaf. Wil hulle met gaan kuier? Een sonnebloem is beeldskoon, maar het pas sonlig en ruimte nodig om tot hulle reg te kom. Die huis waar by ons vandag hier in Bloemfontein kuier, se naam is heel gepas, want die kinders hier het hulle lig, spasie en omgee bitterlik nodig. Dorian, hoe groot is die behoefte ten opzichte van die kinders wat mediese sorg benodig? Die behoefte is baie groot. Hulle is allemaal afhankelijk van staatsmedies. Ons het ons eier dokter by Nationale Hospitaal wat na die kinders omsien. Maar dat is moeilijk. Vertel vir my 'n bietjie van die verskillende dienste wat julle lewer hierso by Sunflower. By Sunflower House self is dit 'n binnenhuis pasiënts versorgingseenheid. Kinders wat terminaal siek is of cerebraal gestremd is of wat speciale behoeftes het, bly in ons huisie as deel van 'n familie waar hulle 24 uur versorging kry. As hulle hier aankom, is dit een baie hartseer oomblik. Hulle is baie verwaarloos, ook onseker en hulle het geen vertroue in mense nie. Hulle smag net liefde. So dis 'n hartseer dag die dag dat hulle hier inkom. Maar dit is bevredigend om te sien hoe hulle elke dag groei. Wat is van julle grootste uitdagings wat julle het? Die uitdagings elke dag is net om die deure oop te hou. Dorian, maar ek kan nie help nie, hierdie muur agter my is so kleurvol en helder, maar dit daar's seker 'n belangrike storie agter dit. Elke sonneblom het 'n naamplaatjie in die middel. En dis van pasiënte wat ons voorheen hier versorg het en behandel het, wat heen gegaan het. So dis net ons manier om hulle te onthou en hulle nog steeds deel te hou van Sunflower House. Wat beteken hierdie kinders vir jou en jou lewe? Hierdie kinders het my lewe omgedraai. Heeltemal 360 grade omgedraai. Ek het net besef daar soveel meer in die lewe en dit gaan eintlik oor meer as gee as om te ontvang. Breek eindelijk een mens hart. Sunflower House bied 3 soorte dienste, namelijk thuisgebaseerde zorg, Sunflower House huiszorg en opleiding aan diegene wat zorg verskaf. Ik werk bij Sunflower Children's Hospice omdat ik voel elke kind het die reg om die beste sorg te kry wat hulle moontlik kan kry en om het baie lekker is om 'n verskil in 'n kind se lewe te kan maak. Ek is tans my 10de jaar wat ek by Sunflower Children's Hospice werk. Ek is die geregistreerde verpleegkundige en ek is verantwoordelik vir die kindersorg en vir die personeel. Die tipes versorging wat ons hier so gee is kinders wat in die Sunflower House bly, wat 24 uur versorging kry deur opgeleide versorgers. En dan het ons ook 'n groot gemeenskapsprojek waar ons mense het wat versorgers wat in die gemeenskap werk en wat tuisbesoeke doen. En dan maak ons ook feitelik elke dag kospakkies, ons stuur uit klere, komberse en kyk, maak seker dat die kinders aan die klinieke toe gaan en dat hulle die medikasie reg gebruik. So die voorligting wat is baie belangrik vir die kinders in die gemeenskap. I'm 26 years with Sunflower House. I'm the community manager working with the caregivers that are working in the community. And we do a lot of education regarding the illnesses, different illnesses that children are having. So we educate the families about hygiene, about nutrition, about the importance of medication, and also about compliance. Annemie Willers, 2018 se mejuffrou Vrystaat, is 'n trotse vrywilliger en ambassadeur vir Sunflower House. So, vanaf jy nou by hulle aangesluit het, waarmee is jy als betrokke? Wat help jy so by die huis? Ek kom altyd om my tyd en my liefde, waar van die kinders het baie aandag nodig. En dan ook, ek kry borge om te help met toiletries, kosse, daai tipe van goedjies. Want Sunflower House is totaal en al afhanklik van borge, so dit is baie belangrik vir hulle. So ons het die inpatient unit, dit is, ons het 9 kinders op die oomblik. Kinders wat regtig sorg nodig het en wat regtig mense nodig het wat vir hulle liefde kan gee en ook medikasie. Maar ons het versorgers wat
die dag kom mense wat by die universiteit studeer, hulle kom, dan kom fysioterapeute kom en kom werk met hulle en kyk hoe hulle kan help. So hier's baie stimulasie wat gebeur vir die kinders. Hoekom dink jy is dit so belangrik dat 'n instansie soos hierdie se deure oop bly? Sjoe, dit is bitter baie belangrik. Meeste van hierdie kinders het of nie ouer huise nie, of hulle ouers kan glad nie na hulle omsien nie. So dit is baie belangrik want hulle het nie geen ander inkomste nie. So as Sunflower House die deure toemaak, dan gaan die kinders in die sisteem in en dit is nogal moeilik vir sulke kinders om dan normaal te funksioneer. Why is it so important for you to do all this stuff in the community? It's important to assist those people who are desperate and who are in need. So by having this project, we identified the need that was in our community. That is why we are doing this. Maar vertel vir my 'n bietjie van die hashtag Sun Soldier projek, want dit, ek like dit. Toe ek begin betrokke raak by Sunflower House, het ek hierdie idee gekry om die woord al uit te kry. En hoe doen 'n mens dit? So toe het ek besluit om 'n T-shirt te maak, 'n T-hemp wat hashtag Sun Soldier, het ek die naam op gekies, omdat dit is Sun Soldier fighting for those who can't. So dit is my baie belangrik om die woord al uit te kry, om te sê, ons het 'n rede hoekom ons veg, jy weet, dit is vir 'n goeie doel. So waar kan mense oral betrokke raak buite nou jou instansies wat jy alles doen? Daar's baie maniere hoe jy betrokke kan raak. Dis natuurlik die T-hemde wat hulle kan koop en al die geld gaan vir Sunflower House en dan kan hulle betrokke raak deur Sunflower House self te kontak. Facebook bladsy, Instagram. So jy kan betrokke raak, jy kan jou tyd gee, jou liefde, jy kan goed donate, jy weet, geld. Daar's soveel maniere wat jy betrokke kan raak as jy net eers uitreik na hulle en sê, "Hoorie, hier's ek, hier's wat ek het, hoe kan ek help?" Ek wil baie graag hê ons moet Sunflower House groter maak en dit ook nie net in Bloemfontein hê nie, maar dit graag verder vat in ons land. Maar daar's soveel nood wat ons regtig moet benader en dit uithelp want ons kan. Dis die ding. Ons het 'n keuse en ons kan vir die mense praat en opkom wat nie vir hulle self kan doen nie. Sunflower House volg die son en bring die positiewe lig in. Al is dit soms hoe moeilik. Die gevolg is die soort van inspirerende werk waar sonder die wêreld nie kan groei nie. En ek en jy kan help dat hulle aanhou om hierdie broodnodige dienste verskaf. Is seker nie te veel gevra nie.